dankie dat U in hierdie jaar soveel dinge in ons midde gaan doen, soveel dinge vir mense gaan doen, dat ons konstant op 'n plek sal wees, Here, waar ons al die eer aan U sal gee, waar ons U sal loof en sal prys vir U goedheid, en sal besef dat U 'n goeie God is, in Jesus naam, amen. Ons neem ons sitplekke, jy kan so lank jou Bybel oopmaak by Markus 11. Ek wil vanoggend praat oor die geveg in jou lewe vir 2026. Ek en jy, elkeen sit met 'n geveg. As ek die Bybel lees, dan kom ek agter dat daar's net een geveg in die skrif wat die Here van praat. Wie kan vir my sê wat is daai geveg? Teen wie het ek en jy 'n geveg? Teen wat is die geveg in my en jou lewe? Ons is baie keer op 'n plek, die kerk is baie keer op 'n plek waar ons dink dat die Here het ons geroep om teen die duiwel te veg. En die Here het my en jou nie geroep om teen die duiwel te veg nie. Vir baie van julle is dit nou 'n skok, dit wat ek sê. Hoekom het die Here jou nie geroep om die duiwel te veg nie? Hy is klaar oorwin. Glo jy dit? Ons geveg is 'n geveg van geloof. Nou ons gaan nou die versie lees. Ek wil nou eers Markus 11 lees. Ek het laas jaar dat ek 2 preke gedoen oor geloof en ek het vers 23 en vers 24 in Markus 11 het ek gelees en ek wil net daarby aanhak en vanoggend voortbou daarop. Vers 23 sê, want voorwaar ek sê vir julle dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see, en nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur. Hy sal verkry net wat hy sê. Vers 24. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit kry. Ek sien hierso 2 dinge. Hy sê hierso, in hierdie vers sê hy, en ek sê vir julle dat elkeen wat vir hierdie berg sê, hef jou op en werp jou in die see en nie aan sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur. Hy sal verkry wat hy sê. So die eerste ding wat ek sien is sê. En dan sê hy in vers 24, daarom sê ek vir julle, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang. So daar's sekere gebede, daar's sekere goed wat ek en jy moet bid of moet aanspreek deurdat ons sê. Toe Jesus met sy disippels op die boot was, in die storm, het hy nie vir God die Vader gebid en gevra, Here, as dit U wil is, laat die storm bedaar nie. Hy het nie dit gedoen nie. Hy het vir die storm gesê, wees stil. Kom ek verander dit 'n bietjie. Hy het vir die storm gesê, nou bedaar jy. En toe het die storm bedaar. Dis die eerste ene. Maar dan sê hy ook, dat daar's 'n gebed waar ek en jy vir God moet vra. Die vraaggedeelte. Nou sê hy, alles wat julle in die gebed vra, glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Vra. Nou hier's die geheim. Jesus, as ons kyk na Jesus se lewe, het Jesus gesê, ek doen net wat ek die Vader sien doen, ek praat net wat ek die Vader hoor praat. So wanneer ek en jy op 'n plek is van vra, moet ons seker maak dat dit wat ons vra in lyn is met God se wil. God gaan nie vir my en vir jou gee wat nie eens in lyn is met sy wil nie. So daar's sekere gebede wat ek en jy vir God vra om iets te doen, maar dan is daar sekere gebede wat die Here van my en van jou verwag om te spreek. Die meeste van die gebede waar die Here vir my en vir jou vra om te spreek, is die berge, die Goliatte, die obstakels in my en jou lewe. Moses neem die volk uit die land uit Egipte uit, en hulle kom by die Rooi See. Die Rooi See is voor hulle, Farao se weermag is agter hulle. Wat sê Moses? Die volk vra vir hom, wat nou? Ons is nou vasgekeer, wil ek amper sê, tussen die duiwel en die diep blou see. Weet julle wat sê Moses? Moses sê, wees stil en aanskou die verlossing van die Here. Dis wat Moses sê. Maar wat sê die Here vir Moses? Hy sê vir Moses, wat vra jy my? Steek jou stok uit en maak die see oop. Waarvan spreek 'n stok en 'n staf van autoriteit? So daar's baie goeters in my en jou konteks wat ons vir God vra om te doen en die Here sê, hou op om my te vra. Spreek jy die probleem aan? Ek dink ons is goed om te vra.
Ek wil dit verder vat. Ek dink ons is goed om te bedel, maar ons is baie swak in sê. Nou as jy na hierdie vers kyk, vers 23, dan as jy na die vers 23 kyk, dan praat hy 3 keer van sê en 1 keer van geloof. 3 keer. So dit wil dus vir my voorkom dat die Here sê, ek en jy moet 3 keer meer sê as wat ons geloof het. Hoekom is sê belangrik? God het geskep deur te spreek. Weereens moet ek en jy op die plek wees waar ons spreek binne God se wil. Die storm op die see was nie 'n storm wat teen die disippels gestuur was deur God nie. Die storm op die see was 'n storm wat deur die vyand gestuur was, sodat die disippels en Jesus nie aan die ander kant uitkom nie, want hulle was op pad na die besete van Gadara. So ons kry demoniese storms, ons kry storms wat die vyand teen ons bring. Hoekom sê ek die storm kan nie van God wees nie? God die Vader kan nie 'n storm stuur en Jesus sê ek doen net wat ek die Vader sien doen nie en bestraf die storm nie. 'n Huis wat verdeeld is sal nie bly staan nie. Hy kan nie optree teen die wil van die Vader nie. Daai was 'n demoniese storm. So kom die vyand baie keer in my en jou lewe en hy bring iets na ons toe. So kom ons lees nou 1 Timoteus 6 vers 12. Ek wil hê ons moet daarso lees. Dis hoekom ek sê, daar's net een geveg wat ek in die Bybel sien. Is die geveg om jou geloof te behou. Hoor wat sê 1 Timoteus 6 vers 12 in die Afrikaanse Bybel. Hy sê, stry die goeie stryd van die geloof. Hy sê, stry die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe waartoe jy ook geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Die Engelse Bybel sê, fight the good fight of faith. Fight the good fight of faith. Ek wil jou vanoggend nou vra hierso. Who of you is involved in a fight of faith? Wie van julle wat hierso sit, luister hierso, as die skrif sê fight the good fight of faith, as hy sê fight, jy kan nie fight as daar nie 'n vyand is nie. Jy kan nie fight as daar nie oppositie is nie. Jy kan nie fight as daar nie 'n obstacle is wat voor jou staan nie. Jy kan nie fight as daar nie 'n Goliat is wat voor jou staan nie. En hulle verskil in grootte. En nou sê die Here, daai is 'n geveg. 'n Geveg tussen wat? 'n Geveg tussen om jou geloof te behou of om in ongeloof en vrees te verval. En daai geveg vind hier plaas. Die gevegsterrein is in die denke van die mens. Jesus het die vyand oorklee, ontklee en oorwin aan die kruis. Maar alhoewel hy oorwin is, het die vyand oorredingsvermoë. Hoe oorreed hy my en jou? Het God gesê. Is jy seker? Dink jy, Jason, dink jy nou regtig so my broer, dat jy dit gaan maak? Dis die geveg. Die vyand kom en kom saai verdeeldheid in jou hart. Die vyand kom en hy wil die woord wat jy het, wat die Here vir jou gegee het, wil hy kom steel. Die Here gee vir jou 'n belofte, die vyand wil jou belofte steel. Elkeen van ons is in 'n geveg betrokke. Elkeen. En ek en jy must fight the good fight of faith. Wat sê die Here met betrekking tot die duiwel? Hy sê weerstaan hom. Dis al wat hy sê. Egbert, ja, maar wat van die wapenrusting wat God jou gegee het? Die totale wapenrusting is op jou gefokus, nie op die vyand nie. Al wapenrusting wat daar is wat op die vyand gefokus is die swaard wat die woord is. Ek en jy moet op 'n plek kom waar ons glo in die verlossing wat Jesus vir ons bewerk het aan die kruis. Sien ons dit, beleef ons dit onmiddellik? Nie noodwendig nie. Nie noodwendig nie. Baie goeters vind bietjie oor tyd plaas. Die Here sê vir Israel, loop om Jerigo se mure 7 dae, 1 keer, die 7de dag 7 keer, en shut up. Hoekom moes hulle shut up? Want die mure was hoog, die mure was dik. Na die 3de dag, dan het die een vir die ander een gesê, dink jy regtig hier gaan iets gebeur? Hoe gaan ons hier oorkom? Hoe moet ons maak? Kyk, daar's hulle bo op die mure. En by die 6de dag is al hulle geloof weg. Die Here het gesê, julle loop om die 7de dag 7 keer en dan skree julle. En toe sink die mure weg.
Daai ding was nie 'n oorwinning op die eerste dag nie. Die moeilike ding waarin ek en jy gewikkel is om geloof te behou tot op die 7de dag. Die moeilike ding waarin ek en jy is om geloof te behou, is die Here jou hele weermag weggevat het, van 32.000 man, en hy het julle gereduseer tot 300, en hy sê vir jou, jy gaan saam met bevelvoerder Gideon, en julle gaan die Midianiete se laar aanval. Daai is die geveg. So, die Here sê vir ons, weerstaan die vyand. 1 Johannes 5 vers 4 sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En jy is uit God gebore, kind van God. Hy sê, alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dis die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. God het namens ons oorwin. My en jou verantwoordelikheid is om dit te behou, om die oorwinning te behou, om nie op die plek te kom waar ons ore oopmaak vir die vyand om te sê, het God gesê nie. En dit is hoekom die Here kom en hy gee vir ons 'n gelykenis in die skrif soos die gelykenis van die saaier. En hy sê as jy die gelykenis van die saaier verstaan, verstaan jy al die gelykenisse in die skrif. Wat sê die gelykenis van die saaier in Markus 4:15? Hy sê dit is hulle wat langs die pad is waar die woord gesaai word, maar sodra hulle dit gehoor het, kom die Satan dadelik en neem die woord weg wat in hulle harte gesaai is. Die Here neem die woord weg. Die Here kom en hy gee vir my en jou belofte, 'n woord. Die duiwel wil kom en hy wil daai woord steel. As hy dit reg kan kry om dit te steel, het my en jou geloofsgebreek gelei. So ek en jy moet die saad van die woord, die saad van die beloftes wat ek en jy het, wat in ons hart val, moet ek en jy fight the good fight of faith to keep it. Ek en jy moet dit doen. Want, en dan die volgende belangrike ding, wat belangrik is daarmee, is dat ek en jy moet ons lippe plaas aan die kant van ons geloof. Want dit wat die meeste van die tyd ons geloof by ons steel, is deurdat ons verkeerd praat, kontra die belofte, en ons kom eintlik op die plek waar ons onsself in ongeloof of in vrees in praat. Die skrif sê, geloof kom deur die gehoor en deur die woord van God. So ek en jy moet op 'n plek kom waar ons sê, Here, help my om geloof te praat. Want wanneer ek en jy geloof praat, hoor ons dit en die geloof in ons hart word groter. Maar ek het laas jaar ook gesê, geloof groei net wanneer ek en jy uitstap in geloof. Geloof groei wanneer ons doen. Ek het laas jaar die vergelyking gesê, jy kan glo, jy bou spiere, maar as jy nie in die gym uitkom nie, jy kan glo tot jy blou is, daar sal niks gebeur nie. Maar die oomblik wanneer jy begin oefen, dan begin jy spiere bou. Waar was die spiere al die tyd? Dit was nog altyd daar, maar dit was ongeoefend. Net soos geloof. Openbaring 12:11 gee die Here vir ons 'n sleutel hoe om ons geloof te behou, hoe om te oorwin. Hy sê, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam, dit wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het, en die woord van hulle getuienis, met ander woorde, dit wat hulle gespreek het, dit wat hulle getuig het. Hy sê, en hulle het hulle tot die dood toe hulle lewens nie lief gehad nie. Die vyand kan nie iemand bedreig wat dood is nie. Selfs 'n bosluis is so slim, dat as 'n dier dood is, dan klim hy af. En die Here het ons elkeen geroep om te sterf in hom. Die slim mense sê, die lewe word gevind, ander kant die dood. Vryheid word gevind, ander kant dood. En as ek nou praat van dood, dan praat ek nie van fisies dood nie. Ek praat van ek is dood vir hierdie goeters. En dis moeilik. Dit is hoekom die skrif sê, reken jouself elke dag dood. So ek en jy moet op 'n plek kom waar ons meer praat, sodat geloof in ons hart gebou kan word. So ek wil hê julle moet vanoggend agter my iets aansê vanoggend, net om dit te illustreer. Sê die volgende agter my. Ek is 'n gelowige. Ek gaan nie toelaat dat die vyand my geloof steel nie. En daarom gaan ek die goeie geveg van geloof veg, sodat ek in alles as oorwinnaar kan uittreë. Ek gaan die vyand oorkom deur die woord van God, my getuienis en die bloed van die lam. Vyand, die oorwinning behoort aan my.
Hoe voel jy nou? OK. Ek wil hê julle moet nog 'n getuienis maak. Here, 2026 lê soos 'n berg voor my. Ek weet nie hoe gaan ek hier oorkom nie. Ek weet nie of ons dit gaan maak nie. Ek weet nie wat moet ek doen nie. Stuur die wegraping. Dit maak ons negatief. Dit maak ons negatief. Hoor julle wat ek sê? Wanneer ek en jy positief spreek, gebeur daar iets. Wanneer ons dit hoor, gebeur daar iets in ons hart. Maar hier's die geheim, Christo. Jy spreek daai ding nou en oor 10 minute, dan kom daar alweer 'n gedagte. Wat moet jy dan doen? Dan moet jy onmiddellik weer daai positiewe ding spreek. Weerstaan die duiwel. As hy dit kan regkry dat ek en jy moet hom begin praat, dan het ek en jy moeilikheid. Jesus Christus is die rots waarop ek en jy bou. Geloof is onlosmaaklik van God. En baie Christene word deur die vyand oorwin, nie omdat hulle nie God liefhet nie, maar omdat hulle nie weet wat die waarheid is aangaande die Here nie. Met ander woorde, we weet nie wat is God se karakter nie, en ons weet nie wat is die beloftes wat die Here ons gegee het nie. En dit is hoekom ons in die gemeente God se name gaan bid, want dit openbaar God se karakter. As jy weet sy naam is Jehovah Rapha, die Here wat genees, dan sê hy vir jou, weet jy wat, ek is die Here wat genees. Is dit by? So Romeine 10:17, die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Geloof kom nie deur smeking nie. Geloof kom nie deurdat ek die Here se kind is nie. Maar geloof kom deur die woord. En deurdat ek en jy daai woord wat ons kry, doen. Daar het 'n woord na die disippels gekom, wat op die boot was. Jesus het gesê kom, hy het nie gesê kom Petrus nie. Die enigste wat gereageer het was Petrus. Toe Petrus sy voet op die water sit, toe word dit rots. Dink net hoe amazing Petrus se geloof gegroei het, deurdat hy prakties beleef het, dit wat die resultaat was van sy doen. So die Here vra van my en van jou, om in geloof uit te stap. Egbert, ja, maar hoe weet ek die Here praat met my? Deur klein treetjies te gee, en die Here te vertrou. Om op 'n plek te kom, deurdat ek en jy verhoed, dat die saad wat in ons hart geval het, nie gesteel word nie. Geloof is nie iets snaaks nie, geloof is bloot om God op sy woord te neem. Ons het net nou gesing, you are faithful. Ons het almal hierso gesing, God is faithful. Okay? Ek dink julle het elkeen het al so 'n bietjie een of ander reus gesien in jou lewe wat voor jou lê, 'n moeilikheid vir die jaar wat voor lê. In watter mate intimideer daai ding jou? En as ek vir jou vanoggend sê, en jy het dit gesing, God is faithful, sy naam is Immanuel, God met my, hoe lyk die obstakel nou? Hoe lyk die reus nou? Wat verander in jou hart? Sien jy kans vir môre? Het jy hoop vir môre? Hoor julle wat ek sê? Persepsies, dit wat in jou hart aangaan. Romeine 10 vers 8 sê, hy sê, maar naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. Dis die geloof, woord van die geloof wat ek en jy spreek. Hy sê, naby jou is die woord. In jou mond, hy praat hier van twee goeters. Hy praat hierso van in jou mond, en hy praat van in jou hart. Hy sê, in jou mond en in jou hart. So geloof moet in jou hart wees, en ek wil hier agter skryf gedagtes, want ek en jy praat wat in ons gedagtes is. So as die woord nie in jou hart is nie, of as dit in jou hart is, maar nie op jou lippe nie, is dit eintlik onvoltooid. As dit in jou hart is, maar dis nie in jou mond nie, is dit onvoltooid. Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. So, om 'n woord van geloof te verkondig, moet dit in ons mond wees, en dit moet in ons hart wees. Is dit reg? As dit net in jou mond is, maar dis nie in jou hart nie, dan is dit leeg. Maar wanneer dit in jou mond is, en in jou hart is, dan is dit bult. Ek en jy het bult geloof nodig, vir die jaar wat voor lê. Uit my eie lewe, maak my geloof so. Dis hoe my geloof maak nie so nie. My geloof maak so. Dan gryp Henry my in die ore, dan spreek sy my aan, sy vra nie met my nie, sy praat nie met my nie, sy beveel my. Dan maak my geloof weer so. Hoor jy wat ek vir julle sê? Ons elkeen se geloof is op 'n wipplank, maar dit het baie te doen met wat ek kyk, wat ek hoor,
en wat ek sê. Dis belangrik dat ons sal weet dat dit wat die hart van vol is, loop die mond van oor. As ons geloof in ons hart het, moet dit uitkom in ons mond. Goed, ons saboteer baie keer ons eie geloof deurdat ek en jy verkeerd praat. Baie keer. Ons bid nou vir 'n ding en 'n halfuur daarna praat ons presies die teenoorgestelde wat ons gebid het. So, dit wys vir ons dat ek en jy eintlik op die plek is waar ons nog steeds meer aan die probleem vashou as wat ons vashou aan die belofte of dan geloof. Of ons is op 'n plek waar ons sê, weet jy wat, ons hou nog meer vas aan die omstandighede as wat ons vashou aan die oplossing. Ons belydenis bepaal wat ek en jy gaan kry. En Jesus werk op dit wat ek en jy praat. Jesus het iets nodig om op te werk. Die Here werk op sy woord. Daarom is dit belangrik dat ek en jy sy woord sal spreek. Dit is hoekom Jesus sê, ek doen net wat ek die Vader sien doen, ek spreek net wat ek die Vader hoor spreek. Ek wil net ons moet prakties raak. By wie van julle is dit nog droog? By niemand nie. Wie van julle soek 700 mm reën in 5 dae? Steek gou die hand op. Wie soek 700 mm reën in 5 dae? Niemand. Hoe voel julle oor die storm wat op pad is? Dink julle dit gaan 'n goeie ding wees of dink julle gaan 'n slegte ding wees? 'n Slegte ding. Okay, so wat gaan ons doen? Ekskuus? Gaan ons vir die Here vra om die storm te verwyder of gaan ons die storm aanspreek? Hier's 'n Goliat voor ons. Dawid loop na hom toe. Hy loop daar deur die driffietjie, hy tel 5 klippies op. Dawid sê vir die Here, Here, ek weet nie, ek het my nou hier in 'n lelike geveg ingelaat. Ek weet nou nie of ek dom aan strand was nie. Maar, u moet my nou asseblief help. Toe Goliat vir Dawid sien, toe wonder hy nou, wat 'n snyter kom nou hier na my toe? En hy sê vir hom, jy kom na my met 'n stok en 'n staf. Ek weet nie of hy sê die slingervel ook nie. En Dawid sê vir hom, nee, ek kom nie na jou met 'n stok en 'n staf nie. Dis net waar jy die fout maak. Ek kom na jou in die naam van die Here. En die Here sal jou in my hand gee. Vanaand speel die jakkalse met jou kop sokker. Dis klaar, dis verby. Dawid was nie op 'n plek waar hy gevra het nie. Dawid was op 'n plek waar hy bold was en 'n bold confession gemaak het. Vandag sal die Here jou in my hand gee. Hoor jy wat ek sê? En dan is daar 'n ander geval. Die man by die bad van Bethesda, hy het gevra, Here, ek het nie iemand wat my kan inrol nie. Daar is plek vir vra, verseker, en daar is plek vir confession. So ek wil vir jou vra vandag, wanneer ons gaan bid, hier's 'n storm op pad. Ek wil nie ons met die storm bestraf. Here, bring 'n wind op. Here, vat hierdie storm en laat hy uitreën in die see. Wat die Here op jou hart lê. Dit reg. Net so presies dieselfde met ek wil hê jy moet stil raak vanoggend. Ek het hier 2-3 dinge geskryf. Ek wil net stil raak vanoggend en vir jouself die vraag afvra. How are you going to fight the good fight of faith? Met dit wat jou bedreig. Die Goliat wat voor jou staan, die berg wat voor jou staan. Hoe gaan jy daai ding oorkom? Deur middel van geloof. Dis punt 1. Punt 2 is, waar werk jy met die vyand saam om te praat wat hy praat, in plaas om te praat en te dink wat God praat en dink? Want ek en jy moet ons gedagtes gevange neem, sê die skrif, en tot gehoorsaamheid bring aan die Here. Waar praat ek en jy saam met die duiwel? Waar praat ek en jy saam met God? Waar verklaar ons? Waar vra ons vir die Here? Here, help my om hierdie gedagtes van my wat verkeerd is, gevange te neem en tot gehoorsaamheid te bring. Help my om daar, wys my, Here, wys my daar waar ek verkeerd praat. Help my om positief te praat. Help my om te praat wat U wil praat. As jy by rondom dit. Jy moet vanoggend bietjie oor dit bid, rondom hierdie goeters. So vanoggend werk dit nou so. Dit is nou nog iets, né? Vanoggend werk dit. Wie van julle het al rugby gaan kyk op Loftus, die Bokke teen die All Blacks? Ek wil vir julle asseblief vra, julle moet opgewonde wees. Julle moet vir die Bokke skree, maar niemand mag dit hoor nie. Ondersteun die Bokke. Jy weet, ek kyk baie keer televisie en ek kom agter hier. Ek wonder hoe lyk daai ou in die kerk, as hy in die kerk is. Hoe gaan hy te kere? Hoe opgewonde is hy? Ons gaan op 'n plek kom in hierdie jaar. Ek sê nie moet dit vanoggend doen nie. As jy dit vanoggend wil doen, kan jy dit doen. Maar waarin ek en jy hardop gaan bid. Waarin ek en jy die vrymoedigheid gaan hê om koöperatief hardop te bid. Vergeet die ou langs jou. Dis 'n saak tussen jou en die Here. Is dit reg? Goed, kom ons sluit die oë en kom ons bid oor daai goeters.
Kom ons doen net 'n belydenis as gemeente saam. Vader, dankie dat ons as gemeente kan bid dat hierdie storm sal wyk en sal uitreën oor die see. Vader, en dat die reën wat sal val, reën sal wees wat goed sal wees vir elkeen, wat die ondergrondse water sal aanvul en nie skade sal aanrig nie. Vader, daarom verklaar ons as gemeente in die naam van Jesus, hierdie storm sal nie reën soos wat ons sien op die weervoorspellings nie. En ons loof U en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Dankie dat U my as 'n oorwinnaar gemaak het en dat ek in 2026 sal oorwin deur die bloed van die lam en die woord van my getuienis. Dankie dat U my boldness gee om vir elke berg, elke Goliat, elke obstakel wat in my pad sal kom, om te spreek, om te sê, 3 keer meer as wat ek tans sê, in die naam van Jesus. Amen. Vader, dankie vir U seën oor hierdie gemeente, dankie vir U voorsiening oor hierdie gemeente, dankie dat U naam Immanuel is, God met ons, en dankie dat U vir ons oneindig lief is. Dankie dat U die goeie Vader is. En Here, ek wil bid dat U in elke behoefte in hierdie jaar sal kom voorsien, Here, na die mate waarin U dink dis goed. En ek dank U daarvoor. Dankie dat ons knie voor U kan buig en erken dat daar is niemand soos U nie. En dankie dat ons met 'n groot vrymoedigheid na U kan gaan, omdat ons weet, U is 'n goeie Vader en Jesus het vir ons die weg gebaan. In Jesus naam. Amen.